Oud Testament, Deuteronomium 29 vers 29. Die verborge dinge, met ander woorde, die dinge in die lewe wat ons nie verstaan, is vir die Here onse God, maar die geopenbaarde dinge, met ander woorde, dit wat ons wel kan verstaan, is vir ons en ons kinders tot in ewigheid, om te doen al die woorde van hierdie wet. Mag die Here sy woord seën aan ons aller harte. Wil met ons praat oor hierdie gedagte, naamlik verborge en geopenbaarde dinge. Wie van ons in hierdie gebou of in die hele wêreld weet alles en verstaan alles in hierdie lewe? Nou, ek wil nou nie hê die tieners en die universiteitsstudente en die junior pastore moet vinnig hulle hande in die lug steek nie. Ons sluit hulle uit, ons weet hulle weet alles. Maar die res van ons, wie van ons het 'n antwoord vir die gebrokenheid van hierdie lewe? Wie van ons kan regtig verklaar waarom kindertjies sterf? Waarom jong mense deur siekte en ongeluk uit hierdie lewe uit weggeneem word? Waarom kinders van die Here ook dikwels 'n lang siekte en lyding het voordat hulle sterf? Dis vrae wat ons baie keer mee worstel, en dikwels verwag mense dat ons as predikers die antwoord moet gee. Hoekom, pastoor? Hoekom tref rampe en teëspoed en smart ook kinders van die Here? Weet jy, hierdie vraag, dink ek, is so oud soos die mensdom self. Want van altyd af was dit maar so. 'N stikkende, gebroke wêreld. En hoeveel keer het ons dit nie al hierdie afgelope jaar, wat maar 2 maande oud is, gesien nie? Hoeveel keer het ons wat werk met mense nie die hartseer van ons mense gesien, die teleurstelling, die rou? En al het mense nie vir ons reguit gevra hoekom nie, het ek baie keer in my hart gevra hoekom. Dit kan so maklik lyk, ook vir 'n kind van die Here, asof alles teen jou draai. Inteendeel, as ons na die woord van God gaan kyk, dan sien ons jou aartsvader Jakob, toe hulle vir hom berig bring dat Josef sy liefling kind is deur wilde diere verskeur. Jy moet onthou, hy het nie die volle prentjie gesien nie. Hy kry hierdie nuus. En ek weet vandag dat hy nie die waarheid gehoor het nie, maar vir hom was dit die waarheid. Roep hy uit in Genesis 42 vers 36: alles is teen my. Hy het nie verstaan nie. Hy was teen die grond neergeslaan. As jy Psalm 73 gaan lees in die ou Afrikaanse Bybel, is die opskrif die groot raaisel, geskryf deur Asaf. En die kort en die lank van hierdie psalm is dat hier is 'n godsman
En in my eie woorde, om hierdie psalm op te som, wanneer hy kyk na die vraagstukke van die lewe, dan lyk dit vir hom asof dit goed gaan met die goddelose. Hy kyk na hulle voorspoed, hy kyk na hoe gelukkig hulle is, oënskynlik. En dan sê hy daardie psalm, hy sê, my voetstappe het byna onder my uitgegly. Hy sê met ander woorde, toe ek begin worstel met hierdie vraag, en ek kyk na al die dinge wat my as kind van die Here tref, want dit voel vir hom, as jy daai psalm lees, kry jy die, hy sê vir ons, elke môre as ek wakker word, dan kry ek al klare pak slaaf by die Here, terwyl dit goed gaan met die goddelose. Vra waarvoor hy nie een antwoord gehad het nie. Selfs die groot godsman, die apostel Paulus, as jy in 2 Korintiërs 12 gaan lees, hier seker vanaf vers 6, praat hy van 'n engel van die Satan, wat hom met die vuis slaan. En dan sê in daardie gedeelte, hieroor het ek 3 keer tot die Here gebid. Hy het 'n antwoord gesoek. Hy kon nie verstaan nie. Selfs hy, wat 'n groot godsman is, worstel met die vraag van die lewe. Nou kom ons as predikers, want ons wil so graag 'n antwoord gee. En baie keer doen ons meer skade en maak ons meer seer met ons antwoorde, in plaas daarvan dat ons liewer stil gebly. Ons kan so maklik sê, ja, maar dis as gevolg van jou sonde dat hierdie dinge oor jou gekom het. Ja, as gevolg van sekere dinge in jou lewe wat jy moet reg kry. Ons kom met antwoorde soos, dit is maar 'n teken van die gebrokenheid van die lewe, dat die lewe is soos wat hy is. Nou, ek wil dit nie van die tafel afvee nie. Dit het sekere raakpunte. Dit kan sekerlik in sekere gevalle so wees. Maar wees ons om te sê, dit is so. Ons weet nie alles nie. En ons verstaan nie alles nie. En daarom, soos ek in die begin gesê het, het hier nie versie wat ons vanoggend as teksvers het vir my groot troos al gebring. Toe ek dit ontdek, die verborge dinge is vir die Here onse God. Dis dit asof die Here vir my sê, die goed wat jy nie verstaan nie, as my kind nie, die goed waarvoor jy die antwoorde het nie, is verborge. Dis nie vir jou nodig om te verstaan nie. Die verborge dinge is my dinge, dis my saak. So dikwels, as iemand vir ons 'n vraag vra, dan gee ons 'n lelike antwoord, dan sê ons, man, dis my saak. Maar weet jy, in 'n mooi sin, en in 'n goddelike sin, is dit eintlik wat die Here vir ons sê, wanneer ons oor hierdie onverklaarbare dinge begin vra. Dis asof die Here vir ons wil sê, dis my saak. Dit behoort aan my. Die dinge wat ons nie voor antwoorde het nie, en wat ons nie verstaan nie, behoort aan die Here. Dis vir hom om dit te weet. En weer eens, deur die Bybel kry jy hierdie beginsel. Ek noem aan u 2 voorbeelde in Daniël die 12de hoofstuk vers 8 en vers 9 waar God met Daniël praat oor die eindtyd en oor die dinge rakende sy volk Israel. Dan sê Daniël in daardie gedeelte, Here, maar ek verstaan nie wat u vir my wys nie. Dan sê die Here vir Daniël,
hierdie dinge is verseël tot op die einde. In ander woorde, dis nie vir jou om dit te verstaan nie. Die disippels kom in Handelinge 1 met dieselfde vraag eintlik na Jesus toe. Waar hulle vir hom vra, hier in vers 6 van Handelinge 1, Here, gaan U in hierdie dae die koninkryk vir Israel weer oprig? Want hulle het hulle eie gedagte gehad en hulle eie scenario gehad van hoe die Here met Israel sou werk. En hoor wat sê die Here in vers 7 van Handelinge 1 vir hulle. Hy sê, dit kom julle nie toe om die tye of geleenthede te weet wat die Vader deur sy eie raad bepaal het nie. Dis nie vir julle om te weet nie. Die verborgde dinge behoort aan die Here. Hy is God. In Job 9 vers 12 staan daar geskrywe, wie kan vir hom sê, wat maak u? Met ander woorde, wie kan die dade en die handelinge van die Here bevraagteken? Hy is God en ons is stof. Hy is die skepper, ons is sy skepsele. Wie van ons kan vir hom vra, wat maak? Jesaja 55 vers 8 en vers 9 sê die Here, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. En julle wee is nie my wee nie. Want soos wat die hemel hoër is as die aarde, soos my wee hoër as julle wee en my gedagtes hoër as julle gedagtes. Paulus skrywe in Romeine 11 vanaf vers 33 ook oor hierdie vraag en hierdie dinge wat ons nie verstaan nie, waar hy praat van die diepte, van die rykdom en die kennis en die wysheid van God, en dan sê hy, die Here se weë is onnaspeurlik en sy oordele is ondeurgrondelik. Ons kan nie hierdie dinge uitredeneer nie. Dan sê hy ook in daai gedeelte, wie was die Here se raadsman gewees? Wie het iets aan hom gegee dat daardie persoon vergoed moet word? Hy is God. Hy het die reg, die alleen reg, die prerogatief om die verborgde dinge vir homself te hou. Hy het nie nodig om ons te antwoord nie. As jy die boek Job sou gaan bestudeer, dink ek, vra Job 86 vrae aan God. En die Here het nie een van daai vrae beantwoord nie. Want hy is God. Die verborgde dinge behoort aan die Here. Weet jy wat? Ons moet God ook vertrou met die verborgde dinge. Dit wat ons nie verstaan nie, moet ons God mee vertrou. Die woord van die Here sê vir ons in Psalm 18 vers 31 dat die weg van die Here is volmaak. Psalm 145 vers 17 sê, die Here is regverdig in al sy weë. En nadat Nebukadneser 'n dier les by God geleer het, lees jy in Daniël die 4de hoofstuk, die 11de vers, die middelste gedeelte van daardie vers, waar hy die lof van God besing. Dan sê hy, al sy werke is waarheid en al sy paaie is reg. God weet wat hy doen en waarom hy dit doen, en ek en jy het nie die reg om hom te bevraagteken nie. Die verborgde dinge, die dinge wat ek en jy nie verstaan nie, dit behoort aan die Here. Hy is die eienaar daarvan. Maar ons teksvers gaan verder. Hy sê, maar die geopenbaarde dinge, dit wat ek en jy wel kan verstaan, is vir ons en ons kinders om te doen al die woorde van hierdie wet tot in ewigheid. Nou kom Petrus in 2 Petrus 1 vers 3 en hy skryf hierdie woorde. Hy sê, immers sy goddelike krag
het ons alles geskenk wat tot die genade dien. God het alles wat ons nodig het om te lewe en om salig te word aan ons gegee. Dit wat ons kan verstaan, het hy vir ons gegee. En dis die dinge waaroor ons bekommerd moet wees. Nie die dinge wat ons nie verstaan nie. Nie oor wat het geword van my pa en my ma en my oupa en my ouma en my voorouers wat die woord van God anders verstaan as wat ek het verstaan nie. Nie wat word van mense wat nog nooit van die Here gehoor het nie. Nie maar Here dit en Here dat nie. Maar dit wat ek en jy verstaan, die geopenbaarde dinge, is vir ons en ons kinders om dit te doen tot in ewigheid. En weet jy, wat is aan ons geopenbaar? In die eerste plek is daar aan ons geopenbaar dat God ons liefhet. Ons hoef nie daaroor vrae te vra nie. Johannes 3 vers 16 sê, so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het. Ek het dit al by geleentheid gesê en ek het ook al 'n preek daaroor gepreek oor die bewys van God se liefde. Ons as mens wil so graag op die emosie konsentreer, ons wil so graag op die gevoel konsentreer. Maar weet jy, daar is net een bewys van God se liefde. Nie oor hoe goed dit met ons gaan of oor hoe sleg dit met ons gaan nie. Maar die kruis is die enigste bewys. Dis God se kwitansie dat hy ons waarlik liefhet. Romeine 5 vers 8 en nog baie ander plekke in die Bybel sê, want God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Ons hoef nie te wonder oor die liefde van God nie. Ons hoef nie daaroor vrae te vra nie. Dis bewys. Die kruis is die bewys van God se liefde. Dis geopenbaar. God het in die openbaar sy liefde verklaar. Op 'n heuwel genaamd Golgotha. Naby die hoofpad na Damaskus. Die hele wêreld kon die liefdeverklaring van God aanskou. Almal wat by die pad verbygaan, sou as hulle geweet het waaroor dit gaan, kon sê, waarlik God het my lief. Ek en jy weet dit vanmôre. Dis aan ons geopenbaar. God het ons lief. Weet jy, die tweede ding wat aan ons geopenbaar is, is die saligheidsplan. Immers, sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en tot die godsvrug dien. Ons hoef nie te wonder wat moet ek maak om hemel toe te gaan. Dis swart op wit. In sy Bybel is dit vir ons opgeskrywe. Ek vat 'n skrif soos Handelinge 2 vers 38. In vers 36 roep die mense uit nadat hulle na Petrus se preek luister. Wat moet ons doen, broeders? Vers 38 sê Petrus, bekeer julle. Is dit moeilik om te verstaan wat beteken bekeer? Dink jy dis te moeilik om dit te verstaan? Bekeer julle. En laat elkeen van julle gedoop word. Is dit verskriklik moeilik om dit uit te redeneer? En julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is. Sal u met my saamstem, enige mens wat kan lees, sy eie moedertaal kan lees, sal vir jou kan sê, maar ek dink ek verstaan dit. Bekeer jou en laat jou doop. Dis verstaanbare taal. Dis aan ons geopenbaar
Die verborge dinge is vir die Here onsse God. Weet jy, ongelukkig is dit die dinge waaroor mense meer bekommerd is as oor die goed wat hulle wel verstaan. En dis ook iets wat deur die duiwel gebruik word om jou aandag weg te trek van wat regtig belangrik is. Hoeveel keer het ek al met mense beginne deel oor hulle saligheid? Ek wil graag daai persoon tot bekering lei. En dan vra ek om 'n paar vrae, dan sal hy uit die blou tyd vir my sê, pastoor, maar daar's 'n ding wat my al baie jare bekommer. Waar het Kajan 'n vrou gekry? Hoor jy wat ek vir u sê? Daar's baie teorieë, en baie keer dan laat val die duiwel jou in daai struik en dan probeer jy die ou se vraag beantwoord. Maar dis nie waaroor dit gaan nie. Wat maak dit saak? Ons weet nie en ons verstaan nie. Maar wat ons wel verstaan is, bekeer jou. Gee jou hart en jou lewe aan die Here. Johannes 1 vers 12 sê, almal wat hom aangeneem het. Is dit verskriklik moeilik om te verstaan wat dit beteken? As jy vir iemand sê, jy moet die Here Jesus aanneem. Is dit so moeilik om te verstaan wat daai skrif sê, as jy hom aangeneem het, dan gee hy jou die mag om sy kind te word. Dis swart op wit, is duidelik. Dis die goed wat belangrik is. Die verborge dinge behoort aan die Here, maar die geopenbaarde dinge is vir ons en ons kinders om sy wil te doen. Dis baie eenvoudig uitklik, my broeder en suster. Die Here het ons nie in die duister gelaat nie. Dis vir ons uitgespel. Die derde ding wat aan ons geopenbaar is. En dit leer ons, as ons kyk na die lewens van Gods manne en vroue deur die geskiedenis en in die Bybel. Wat aan ons geopenbaar is, as ons aan God behoort, dan verander hy self die kwaad in ons lewens ten goede. Ons het die afgelope tyd ook aan daardie skrif geraak, Genesis 50 vers 20, waar dit juist gaan oor Israel, Jakob en Josef en sy broers. Dan sien jy, toe Jakob uitgeroep het in Genesis 42, 36, alles is teen my. As jy na sy lewe kyk, dan sien jy, eintlik was alles vir hom. Hy het dit nie geweet nie. Maar aan die einde van die dag was alles vir hom. God het dit wat kwaad was en na kwaad gelyk het, en waarlik as kwaad bedoel is, het God ten goede verander. En dit moet een ek vanmôre as kinders van die Here weet, dis aan ons geopenbaar in die lewens van ons voorgangers. Hier Psalm 73 gaan lees van Asaf, die groot raaisel. En jy sien hoe dat hy daar met die Here worstel, en hoe dat hy sê, hoe dat hy in sy niere geprikkel is, en hoe dat hy met die Here worstel oor hoe sleg dit met hom gaan. En hier aan die einde van daai psalm, dan sê hy, totdat ek in die heiligdomme van God ingegaan het. Toe het ek agtergekom, ek is nog al die tyd by u, en u regterhand ondersteun my. Selfs Paulus moes by die Here hoor, maar hierdie engel van die Satan, aan die einde van die dag is het vir jou ten goede. Dit hou jou nederig. Dit hou jou na by my. My genade is vir jou genoeg. Ek wil my boodskap afsluit. Broeder en suster, die verborge dinge, die goed wat ons nie voor antwoord het of kan verklaar nie, dit behoort aan die Here. Kom
Kom ons doen die goed wat ons wel kan verstaan. Kom ons wees daaraan gehoorsaam. Kom ons dien die Here ten spyte van al hierdie hartseer goed wat met ons gebeur. Kom ons dien die Here ten spyte van al die smart en al die teespoed en al die ellende wat ook maar partykeer ons weg langs kom. Weet jy, in Johannes 21 lees 'n mens hier so van Johannes 21 hier vanaf die 19de vers rond. Dis nadat Jesus uit die dood uit opgestaan het en nadat hy vir Petrus 3 maal gevra het, "Het jy my waarlik lief?" Sien daai gedeelte gaan kyk dan. Sien jy maar nog die mensheid van die disippels. Daar was 'n storie dat die geliefde apostel Johannes nie sou sterwe nie, maar dat hy sou bly lewe tot by die wederkoms. Dis maar 'n storie wat onder die disippels rondgegaan het. Hulle was maar 'n bietjie jaloers op Johannes. Want die Here het net voor daai versie het hy vir Petrus gesê, "Weet jy, as jy oud geword het, gaan hulle jou bring op 'n plek waar jy nie wil wees nie." En het eintlik vir Petrus gesê, "Petrus, jy gaan 'n martel dood sterwe." Wat hy toe op die ou einde ook gesterf het, die tradisie leer vir ons dat Petrus onderste bo gekruisig is en dat hy gesê het, "Kruisig my so, want ek is nie werd om soos my Here gekruisig te word nie." Hy hoor toe nou hierdie goed, "Petrus, daar wag vir jou 'n kruis." Maar Johannes gaan bly lewe tot by die wederkoms. Nou as jy nou daar lees in Johannes 21, hier vanaf vers 19, vers 20, vers 21, dan wys Petrus na Johannes, dan sê, "Here, maar wat van hom?" In effek sê, "Here, maar hoekom kan hy so lekker lewe hê en ek moet so swaar pad loop?" En dan sê die Here daar in vers 21, "Wat gaan dit jou aan? Volg jy my." Mag dit nie soos 'n harde woord klink nie. Maar wat gaan dit jou aan? Al die vrae wat jy vra. Al die worsteling waarmee jy besig is. En jy kry nie 'n antwoord. Jou kop is sif gedink. Jou redenasies weet jy nie meer waarheen om dit te gaan nie. En voel jy dalk soos Petrus, maar hoekom kan my broer en my suster so geseënd wees? En hoekom kan hulle so gelukkig wees? En hoekom kan hulle so gesond wees? Hoekom maak jy ander mense gesond, maar nie vir my nie? Wat gaan dit jou aan? Volg jy die Here Jesus Christus. Doen wat die Here vir jou sê. Want weet jy, daar kom 'n dag. God dank, daar kom 'n dag. In Johannes 13 vers 7 sê die Here Jesus vir Petrus, "Wat ek nou doen, begryp jy nie, maar jy sal dit hierna verstaan." Wat ek nou doen, begryp jy nie, jy verstaan dit nie, maar jy sal dit hierna verstaan. 1 Korintiërs 13 vers 12 sê, ons sien nou deur 'n spieël in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Ek ken nou ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, omdat ek ook ten volle geken is. Eendag sal God ons begunstig, maar ek het 'n idee, dan sal ons nie eens meer bekommerd wees oor wat ons wou geweet het nie, want die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word,
sal soveel groter wees as ons grootste en diepste ellende wat ons ooit beleef het. Mag die Here vanmôre ons troos en bemoedig. Los die verborgde dinge, dis die Here se sin. Kom ons konsentreer op die geopenbaarde goed. Kom ons buig ons hoofde en ons bid saam.